Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Ons praat hierdie week oor die woord liefde. Wat kom uit Galasiërs 5, die vrug van die gees is liefde. En omdat ons totaal toegewyde geesvervulde volgelinge wil wees, moet ons vol van die vrug wees, naamlik liefde. So kom ons gaan kyk bietjie skrifte oor die liefde. 1 Korintiërs 13, die hoofstuk oor liefde, vers 4 sê, die liefde is geduldig en vriendelik. Die liefde is nie jaloers nie. Die liefde blaas nie sy eie beel nie, is nie vol van homself nie. Hierdie 1 Korintiërs 13, 4 het ook woorde wat ook in Galasiërs 2 voorkom, namelijk blydskap en vrede en vriendelikheid en geduldigheid. Vir my en my denke is die vrug van die gees liefde. Dis soos 'n lemoen, die vrug van die gees is 'n lemoen. En daar is verskillende skuive van 'n lemoen, as jy 'n lemoen skil, daar is ons 'n paar skuive, een van die skuive is vriendelikheid, een van die skuive is geduld, een van die skuive is vrede en goedhartigheid, maar alles bly liefde. 1 Korintiërs 13 gee vir ons ook hierdie verduideliking, van wat is liefde? Liefde is geduldig, liefde is vriendelik, is nie groot praatrag nie, blaas nie sy eie beel nie. Ek dink daar is soveel konsepte van liefde, wat my en jou gedagtes en hart kan gryp, waarop ons weke kan werk en sê, hoe lyk my geduld? Hoe lyk my vriendelikheid? Hoe lyk my goedhartigheid? Hoe is my hele lewe net oor ek, nee? Blaas nie sy eie beel die hele tyd. Die gaan nie net oor my nie, my behoeftes, my drange, my begeertes nie. Ek dink ek en jy het 'n groot uitdaging. In die moderne tyd waarin ons lewe, waar ons soveel keer sê, jy moet ook na jouself kyk, jy weet jy, moenie jouself te veel opoffer of mens, jy moet ook jouself niemand kyk jou na jou nie as jy nie na jouself kyk nie. Ons leef in 'n tyd waar die eie ek so belangrik geword het. Almal moun oor iets, almal sê ek het die reg om my frustrasie te noem of jy het my te na gekom, jy het nie aan my gedink nie. Ons leef in 'n tyd waar die eie ek God is. Die liefde dink jy net aan homself nie. Die liefde dink aan sy medemens. Die liefde is mededeelsam, vrygewig, liefdevol, vol vergifnis. Kom ons bid, Here, help ons om regtig in hierdie moeilike tyd lief te hê. Kom ons bid daarvoor. Hemelse Vader, die liefde is 'n uitdaging. En die liefde is nie maklik nie. Die liefde is nie one-sided nie. Die liefde is nie net altyd sag en meek en mild nie. Here, help ons om regtig te kan lief hê in hierdie tyd. En dat mense by ons regtig vriendelikheid, geduld en getrouheid en goedhartigheid, dat die mense dit regtig in ons kan sien. Vul ons, doop ons met U liefde. Dis my gebed vandag in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.